Goeienaand julle. Baie welkom by Kom ons gesels episode 3. Nou ja, 'n lekker naweek agter die rug. Wildtuin, wilde diere en natuurlik die groot 5. Wel, die groot 4 eintlik in die wildtuin. Want ons weet mos nou, ons sien nie meer renosters in die wildtuin nie. Ongelukkig. En intussen is daar 'n moerse spul olifante wat die hele wildtuin vertrap. Ek wonder nou nogal hoe gaan hulle daardie balans begin uitsorteer, want is werklik waar opvallend om te sien hoe baie olifante in die wildtuin is. En regtig waar, die veld kry swaar. Ek wonder nogal, wat is daardie gesprek wat gevoer moet word? Intussen sien ons sowaar as vet 'n luiperd. Ook 'n baie skaars ding om te sien, so ons het definitief die eerste dag gewen, volgens ons gesin. Nou ja, interessant genoeg, gister toe ons terugry en ons stop langs die pad by die alombekende vulstasie tussen Wonderfontein en Middelburg, Alzoo. Wat sal ons daar so sien? Nou ja, renosters, uiteindelik nommer 5 van die groot 5. Somme net hier op ons voorstoep. My nogal laat dink, party kere sal ons op die mees onwaarskynlikste plekke 'n baie besonderse of kosbare ding raakloop. Kom ons gesels 'n bietjie daaroor. Nou ja, die 3 weke vakansie is verby en môre begin die skool. Die eerste 6 maande van die jaar is daarmee heen en van hier af is dit gewoonlik net afdraande pad. Vir my is dit altyd interessant om te sien hoe die kinders oor veral 'n Julie vakansie ontwikkel. Gewoonlik kry die seentjies vang hulle lekker spoed en die dogtertjies begin regtig waar heeltemal verander in hulle karakter. Altyd interessant om te sien wie bly maatjies en wie nie. En watter seuns raak nou regtig die manne en watter nie. Nou ja, intussen het ons sommer 'n onverwagse bonus gehad om 'n Nelspruit of Mbombela te kon stop en so 'n paar van die Springbokke se handtekeninge te kon kry. Ek weet, dit gaan nie net oor my nie, maar jette, ek was self net so opgewonde soos my kinders om in daardie ry te staan en wag vir bykans 'n uur, net om te sien hoe Kirkley en Kainen en Grant en Bongie en Neetling Forsie soos 'n worsmasjien letterlik elke liewe papiertjie teken en elke liewe bal teken en die Sportsman's Warehouse in Nelspruit verseker hulle winsdeling baie groter gemaak het na die dag van Vrydag. Nou goed, vir nou dink ek moet ons maar regmaak vir 'n wille kwartaal vol koor en redenaars en is julle kinders ook so besig? Jette, party kere dink ek, is dit werklik die moeite werd dat hulle so besig moet wees? En ander kere sing ons kliphard saam met elke liewe kooroptrede. Skreeu ons kliphard langs die veld met elke liewe wedstryd, of dit nou hokkie of sagte bal of wat ook al die sport mag wees. Eintlik is dit ons maar net 'n voorreg om dit te kan doen. Of wat sê julle? Definitief 'n groot gesprek om oor te gesels. Sterkte vir die wie se kinders volgende jaar graad 1 en graad 8 toe moet gaan. Daardie aansoeke, aanlyn aansoeke hier in Gauteng maak die 24ste oop, so wees maar reg met daai vinger op die knoppie. Lekker aand.